Baie welkom by vandag se potgooi waar ons besig is om te kyk na les 4 van die 3de kwartaal se volwasse sabbatskoolles wat handel oor die evangelie volgens Markus. Les 4 handel oor die gelykenisse van Christus opgeteken in Markus hoofstuk 4. En vandag se les vir Sondag 21 Julie is die gelykenis van die saad wat ons lees in Markus 4 vers 1 tot 9. Kom ons lees dit. Markus 4 vanaf vers 1. En hy het nogmaal by die see begin leer. En 'n groot menigte het by hom saamgekom, sodat hy in die skei geklim en op die see gaan sit het. En die hele skare was op die land by die see. En hy het hulle baie dinge geleer deur gelykenisse en vir hulle in sy lering gesê: "Luister, 'n saaier het uitgegaan om te saai. En terwyl hy saai, het 'n deel langs die pad geval, en die voëls van die hemel het gekom en dit opgeëet. En 'n ander deel het op 'n rotsagtige plek geval waar dit nie baie grond gehad het nie, en dadelik het dit opgekom omdat dit geen diepte van grond gehad het nie. En toe die son opgaan, is dit verskroei, en omdat dit geen wortel gehad het nie, het dit verdroog. En 'n ander deel het in die dorings geval, en die dorings het opgekom en het verstik, en dit het geen vrug opgelever nie. En 'n ander deel het in die goeie grond geval, en dit het vrug opgelever, want dit het opgekom en gegroei, en dit het gedra, 130 en 160 en 100voudig. En hy sê vir hulle, wie oor het om te hoor, laat hom hoor. Ons lees gereeld in die evangelies, waar Jesus gebruik maak van gelykenisse om 'n boodskap oor te dra. Maar dan sien ons dat Jesus selde sy gelykenisse uitlê of verduidelik. Daarom is dit belangrik om altyd hierdie gelykenisse deeglik en aandagtig deur te lees. So maklik kan 'n mens 'n gelykenis iets laat sê wat glad nie die punt was wat Jesus wou tuisbring nie. Dan moet ons onthou om altyd die Bybel toe te laat om die Bybel te verklaar, om skrif met skrif te vergelyk en so ons antwoorde te kry. In môre se les sal ons sien waar Jesus wel hierdie gelykenis uitlê. Maar selfs sonder Jesus se uitleg is daar belangrike punte wat ons kan wegneem. Byvoorbeeld, die eindresultaat hang nie van die saaier of die saad af nie, maar van die grond. Elke tipe grond bring sy eie resultaat voor. Met ander woorde, die grond bepaal die sukses van die oes in hierdie gelykenis. Hierdie gelykenis oor die saaier bevat dan 4 episodes, waarop die saad in die eerste episode op die pad val en die voëls wat dit dadelik oppik, let op hoe vinnig die resultaat gebeur. Dan episode 2 val die saad op rotsagtige grond, waar die saad wel wortel begin skiet en opkom, maar weens 'n tekort aan genoeg grond droog die son die saad op en het vergaan. Hierdie proses vat 'n bietjie langer as toe die voëls die vorige saad sou opgepik het. Dan episode 3. Sien ons saad wat tussen onkruid val. Daar is genoeg grond vir die saad om te ontkiem en te groei in 'n klein plantjie, maar die onkruid neem al die krag in die grond op en die plant kan nie vrug dra nie en word verdring en oorgevat deur die onkruid. Dit vat weer 'n bietjie langer as die vorige proses. En dan, episode 4, val die saad op vrugbare grond, waar die plant tot volwassenheid groei en baie vrug lewer. Hierdie proses neem dan die hele seisoen op in die proses. Hier sien ons 3 misoeste, as ons dit so kan noem, en 1 suksesvolle oes. Wat kan ons hieruit leer? Dat baie oeste gaan misluk. Hoe hartseer dit ook al mag wees, dat ons dit te wagte moet wees. Maar, daar gaan ook die geringes wees, wat 30, 60 en selfs 100voudig vrug sal dra. Nog 'n les wat ons hieruit kan leer is, dat daar gevare en omstandighede rondom ons is, wat ons geestelike groei kan belemmer en selfs kan uitsmoor, waarvoor ons op die hoede moet wees. Neem tyd vandag en sit 'n bietjie in die natuur en dink watter ander lesse ons uit die natuur kan leer. En deel dit Sabbat met die klas. Dankie dat jy saam geluister het en ek hoop
jy dit geniet. Tot volgende keer, Godsryke seën.